Aan ons woord,
heilig, so vaardig, so groot is die naam, dat die aarde sal juig en verwonder sal staan. So heilig, so vaardig, so groot is die naam, dat die aarde sal juig en verwonder sal staan. So heilig, so vaardig, so groot is die naam, dat die aarde sal juig en verwonder sal staan. So heilig, so vaardig, so groot is die naam, dat die aarde sal juig en verwonder sal staan. Die hoogste eer dit is baie lekker om so aanlyn met jou te kuier hier uit Doksadeu se Brooklyn campus. En het was een fantastische seisoen waardeur ons die afgelopen ruk gekom het. Ons het begin al daar in maart maand en ons het gepraat oor die heerlijkheid van die Here. Ons thema was Exhibit His Glory. En ons het besef dat die Here se heerlijkheid praat van sy nabijheid. Dus soos die son wat opkom in die ochtend en het skyn die warmte van die son op die aarde, en so is die Here se teenwoordigheid, bring dit die warmte van al die beloftes van sy heerlikheid. Maar nommer 2, die son skyn ook lig en het bring helderheid en het bring perspektief. En die heerlikheid van die Here help my, sodat sy waarheid in my lewe my kan begelei met kwaliteit besluite. Maar dan het ons ook gesien dat die son bring energie na hierdie aarde toe en so het ons in die laaste maand of maand en 'n half het ons dan gefokus op die heerlikheid van God deur die belofte van God die Heilige Gees. En hoe dat hy beloof het dat hy ons sal kom bemagtig om ons lewens te kan leef. Verlede Sondag was Pinkster Sondag gewees. En ons was net weer herinner en opgewonde oor die feit dat die disciples, wat jy weet, 1 week of 2 voor dit skaam was, skielik het hulle die type energie om getuies te wees. Petrus, wat nie voor 'n diensmeisie kon getuig nie, staan op voor duisende mense en hy bring hierdie aflewering van waarheid en ons sien 3000 mense wat reageer op Petrus. Nou, ek wil gaan met jou praat en jou herinner, dat Petrus nie 'n pastoor was nie, laat ek jou net herinner, want ek en jy sit baie keer en ons diskwalifiseer onsself, ons lees die Bybel asof hulle allemaal predikante was. Nee, Petrus was 'n gewone sakeman, visbesigheid gehad, en hy was so teleergesteld, die Bybel vertel ons, hy het sommer teruggegaan na die visbesigheid toe, en Jesus het hom daar kom haal, en iets in sy hart gedoen, met hierdie belofte, wat ek nou graag net vir jou weer wil lees. In Handelinge 1 vers 8, staan daar, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En hier gaan die eerste vrug wees, van Godse krag in jou lewe. Julle gaan my getuies wees. Weet jy, ek dink nogal Petrus het aangegaan met sy besigheid. Sy besigheid het hier aan die kant nog moes bestuur, maar had iets gebeur in sy lewe wat vir hom 'n visser van mense gemaak het. Jesus het dit vir al sy disciples gesê, en ek wonder of jy vandag besef dat hy dit vir my en jou ook sê. As gelowiges is ons nie net geroep om Jesus te volg nie. Paulus byvoorbeeld, wat later tot bekering gekom het, skryf dit so,
1 Korintiërs 11 vers 1. Hij sê, wees my navolger, soos ek dit van Christus is. Met andere woorden, verlede Sondag het ons ontdek dat die Heilige Geest voor ons boldness gee, maar vandaag wil ik met jou praat oor jou getuienis, oor jou testimony, jou story, die story wat ik en jij kan vertel van hoe dat die Here in my leven gewerk het. En ek gaan nou terugkom net naar jou story toe, maar ek wil vir 'n oomblik vir jou sê, die belangrikste onderwerp in die Nieuwe Testament is die onderwerp van discipelskap. Dit is die hele focus van die Nieuwe Testament. Elke brief wat geskryf is, was om mense te begelei, sodat hulle effektiewe volgelinge van Jesus sal word. Matteus 28 vers 19 is mos daai bekende opdrag van Jesus. Gaan maak disippels. Doop hulle en leer hulle om alles te onderhou. Julle gaan my getuies wees. Elke liewe gelowige is een instrument in Godse hande om ander mense te beïnvloed en te begelei met ons story en met ons getuienis. En ek wil 'n oomblik net vat om vir julle te vertel, hier by Doxanayo Brooklyn is daar een verandering wat ons nou begin implementeer het hierdie jaar, waarvan ek wil hê jy moet kennis neem, want ek wil hê jy moet saam met ons hele gemeente werk om discipelskap die eerste ervaring te maak van mense wat in ons gemeente betrokke raak. Discipelskap. Maar kom ek gee vir jou net 'n prentjie. Wat is 'n disipel? 'N disipel is iemand wat Jesus ken. 'N disipel is iemand wat Jesus bestudeer en 'n disipel is iemand wat Jesus volg. Dis verhouding en dit is toewyding en dit is leierskap. Ek laat hom toe om 'n leier in my lewe te wees. Nou sê ons is nie gelukkig dat mense net deel word van ons gemeente nie. Ons wil hê dat elke persoon wat inkom, nou waar kom mense in ons gemeente? In ons gemeente is nie gebou nie, ons gemeente is verhoudinge. Hoe kom mense in hierdie gemeente en sy verhoudinge? Hoe kom hulle in? Een van die maniere is die besoekers wat ons kry. Mense besoek of ons by 'n kursus, of hier by ons dienste, of dalk daar in jou selgroep. En jy bring jou vriende in, en dan, wat doen jy met hulle? Wat ons typisch doen is, ons probeer hulle kry om ons byeenkomste by te woon. Maar ek wil dit graag verander, ons hele leierskapspan sê nee, dis nie die eerste doelwit nie. Die eerste doelwit is om hulle te bring na ons discipelskap proses toe. Gaan hom nou vir jou verduidelik, maar ek is besig om net vir jou die prioriteit daarvan te gee. 'N tweede plek waar mense inkom is dat mense fisies tot bekering kom in ons gemeente. Of het op een van ons kampe is, of het volgende Sondag byvoorbeeld die 6de Junie, of het hier in ons dienste is. Ons gaan vir Jannie van die kerk, wat die leier van 4M is, gaan ons nooi om die woord te kom bedien. Hy is ook 'n pastoor by ons Mootkampus. En Jannie gaan 'n paar stories vertel van hoe mense se verhouding met God afskop in sy wêreld en hoe inspirerend dit is. Stories van mense wat regtig niks met die Here wou uit te waai nie en vandag 'n warm kwaliteit verhouding met God het as gevolg van 'n bediening soos daai spesifieke manne en vroue bediening. Maar wat ek vir jou wil sê is, wanneer mense tot bekering kom, is die vraag, wat is die eerste ding wat ons met hulle doen? En weer 'n keer, ons probeer hulle dan oortuig om betrokke te raak in van ons aktiwiteite, maar ons wil sê nee. Disipelskap moet soos 'n filter binnen 'n trechter wees. Nou, ek het 'n klein trekkerkie daar by die huis en ons gooi partykeer petrol daar agter in met 'n mooi trechter. Maar wat ons dan doen is, ons sit 'n filter aan die binnenkant, sodat as daar enige onsuiverhede was, dat daai petrol gefilter is voordat dit in die engine sy werk moet gaan doen. En so wil ons in ons gemeente 'n filter insit vir nuwe bekeerlinge, vir mense wat deel wil word van ons gemeente, al kom hulle van 'n ander kerk af, is daar partykeer goed wat mense geleer het, wat ons agterkom gefilter moet word met die waarheid wat ons ontdek het oor Christus en oor sy verstaan van kerkwees. Nou, mense kom ook deel van ons gemeente, byvoorbeeld wanneer hulle gedoop word,
dan is dit die volgende stapje waar mense sê, ek wil my leven net toewy aan die Here, ek wil gehoorsaam aan die Here wees. Wat doen ons? Heel eerste, ons sit hulle in ons discipelskap proces. Dit is soos 'n filter, voordat mense betrokken raak in ons bedieninge, voordat hulle in die aanbiddingspan inskakel, of in 'n selgroep wil ons vir hulle eers 'n discipelskap filter gee. En hier is ons filter. Kom, ek vertel jou van die proces, want ons is besig om hierdie proces te vereenvoudig en om het aanlyn beskikbaar te stel, sodat die hele wêreld vinnig daarby kan uitkom. Daar is basies drie ontdekkings wat ons graag wil hê nuwe mense moet maak. En ek en jy is instrumente in mense se hande om ons getuienis met hulle te deel en om gehoorsaam te wees aan Matteus 28 vers 19 wat sê, gaan maak disippels, dan moet jy weet, wat is die meganisme, wat is die tools wat ek nodig het om 'n disipel te maak. As ek dit byvoorbeeld vandag vir jou sê, maak 'n disipel, wat is die prentjie in jou kop? So hier is die prentjie wat ons glo die Bybel vir ons gee. Heel eerste moet hulle ontdek wat het is om in 'n verhouding met God te leef. En wat ons gaan doen het is, ons het 'n 4 weke Bybelstudie aan mekaar gesit. 5 minute dagstukkies in 'n week. Met ander woorde, elke dag 5 minute. En dit bring jou uiteindelik by 20 onderwerpe wat dan op ons website firststepswithjesus.com. Op hierdie webblad in Afrikaans en in Engels kry jy dan die boekie en jy kry die inhoud van die eerste 20 gesprekke wat ons wil hê met iemand wat van 'n ander kerk af hier aankom, iemand wat tot bekering gekom het, of iemand wat gedoop word, of iemand wat wil inskakel. Ons sê vir hulle, kom ons praat eers met julle oor ons verstaan van hoe dit lyk om in verhouding met God te leef. Dan is ons nou besig om die tweede stappie van 'n nuwe disipel ook so in video en in teksformaat aanlyn beskikbaar te maak. Binne 'n maand van nou af gaan dit beskikbaar wees. En hierdie produk se naam is Follow. So die eerste een se naam is Grow, Growing First Steps with Jesus.com. Follow gaan oor daily steps with Jesus. Met ander woorde, hoe dat ek hom volg en hoe dat ek myself aan hom commit. Wat beteken dit om my toe te wy aan hierdie God wat ek wil leer ken? Ek het hom leer ken in die eerste ene, First Steps with Jesus, maar nou in Daily Steps with Jesus, dan leer ons mense oor die eise wat het aan jou stel om 'n disipel van Jesus te wees. En dan die laaste plek waar ons mense dan wil vat, is die vraag, waar pas jy in die liggaam van Christus in? En hoe ontdek ek die uniekheid wat die Here in my gesit het? So dis verhouding, dis toewyding en dit is roeping. Dis die drie geskenke, dis die filter wat ons wil gee vir nuwe mense in ons gemeente. Nou ek wil vir jou vandag vra, as jy bid en jy vra, Vader, laat U Gees oor my kom sodat ek U getuie kan wees. Dan beteken dit dat jy hierdie volle prentjie self moet onder die knie hê, self verstaan en dan met al die online tools wat ons vir jou gee, dat jy die vreugde saam met ons beleef van wat het is wanneer ander mense se harte warm en wakker word vir disipelskap, vir wat het is om Jesus te ken en om te leer ken en om te volg. Ek wil jou met ander woorde aanmoedig om saam met ons in hierdie volgende tyd al jou aandag en jou fokus te gee vir disipelskap en dan hierso ons gaan werk. 3 keer 'n jaar gaan ons dan afskop met hierdie ontdekkingsreis in maart maand, in juni maand en in september. En hoe dit dan werk is, die mense gaan deur 'n 4 weke ervaring van hulle eerste stappe saam met Jesus, dan is daar gewoonlik 'n skoolvakansie en dan daarna nog omtrent so 10 weke waar mense dan hulle self net na 'n plek toe bring van 'n ontdekking van die volheid van die Here en wat dit is om in die liggaam van Jesus te funksioneer. Daarna, met ander woorde, na so 2 tot 3 maande, gaan ons mense inprop in gemeente lewe en ons gaan weet, dat as ek weer terug kan gaan na my trekkertjie toe, dat daai petrol gefilter is en dit kan energie bring na die engine van God se koninkryk. So ek en jy het 'n storie. Ons storie het dimensies aan hom. Dit is die before en after van my storie. Before
vir my, my eie story, was ek maar net 'n kerkmens en ek het kerk toe gegaan saam met my ouers. En toe was daar 'n moment waar daar 'n katalysator in my lewe was. Dit was 'n gebed en 'n aandiens en dit was 'n jeugkamp gewees. Wat 'n katalysator was, wat my van 'n kerk, gewone kerkganger, wat my wakker gemaak het vir God se waarheid en sy teenwoordigheid en sy heerlikheid. En van daar af het my story ontwikkel, my liefde vir die Bybel, my liefde vir die kerk, my ontdekking van waaroor my geloof gaan, dis my story. En ek wil vandag vir jou vra, wat is jou story? Die Here wil jou bemagtig, sodat jy kan verstaan, ek is 'n visser van mense, maar die manier hoe ek dit doen is bloot net om te leer om my story te vertel, sodat ek mense kan begelei in hulle story, om uiteindelik dan self deur 'n disipelskap proses te kan gaan, wat vir ons absoluut, absoluut belangrik word hier in ons gemeente. Ek wil jou gou vertel van 'n ontdekking wat ek gemaak het oor hierdie hele ding van julle sal my getuies wees. Die Heilige Gees wil my en jou bemagtig om mense te gaan haal. Ek praat baie keer van 'n skaal van minus 10, iemand op 'n minus 10, hierdie is net 'n metafoor, is iemand wat niks weet nie, hulle glo nie daar is 'n God nie, of hulle weet nie, daar is 'n God nie. Dan skuif mense hierso so na, sê nou maar, na 'n minus 6 toe, waar hulle begin bewus raak. En dis die eerste skuif, dis die eerste getuienis wat ek moet verfyn, dis die eerste gebed, Heilige Gees, kom bemagtig my, dat as ek met iemand te doen kry, wat glad nie glo dat daar God is nie, hoe kan my story hulle begelei, sodat hulle skuif van 'n minus 10 na 'n minus 6, waar hulle begin belangstel in die feit dat ek glo dat daar 'n God is. Weet jy wat is een van die goed, wat ek baie keer gebruik in daai spesifieke fase van evangelisasie, is getuienisse oor die wonderwerke van die Here. Iets soos genesing byvoorbeeld, of iets soos 'n bonatuurlike situasie waar die Here 'n probleem oplos, of waar hy 'n wonderwerk doen in my finansies, of in 'n verhouding, of wat ook al. 'N getuienis van 'n wonderwerk, van iemand wie se lewe radikaal omgedraai het, van 'n gefrustreerde tronkvoel byvoorbeeld, vandag is hy 'n predikant wat die wonderlike energie van Christus bring na mense in die gevangenis. Daai tipe stories laat mense wat glad nie bewus is nie, skuif na 'n plek van bewustheid. So van 'n minus 10 na 'n minus 6. Maar dan wat ons wil doen is, ons wil mense wat bewus is van Christus. Ons wil bid, Heilige Gees, kom bemagtig my sodat ek 'n getuie kan wees wat mense kan skuif van bewus na waar hulle begin belangstel. En hier glo ek aan die krag van gebed. Ek sal baie keer vir mense wat bewus is van die Here, jy weet maar hulle sê los dit maar vir ander mense. Ek sal vir hulle vra as daar iets wat ek vir jou kan bid. As 'n Indeer vrou wat ons hier aan die kant by die apteek bedien het nou die dag en sy vra vir my wat is hierdie ringetjie aan jou vinger? Toe sê ek vir haar nee, is 'n gebedsring. Die oggend as ek kom aansit, dan is dit maar net my verklaring van my afhanklikheid van die Here en so aan. En dit gebeur sommer daar in Diskem nou die dag en sy vra toe vir my, maar sal jy vir my bid? Wat het nou hier gebeur? Sy is bewus van Christus. Maar wat nou gebeur is, sy skuif na belangstelling. En mense het nodig om te skuif, hulle het baie vrae oor, hoe jy weet, wie is Jesus en hoe werk het? En ek gebruik nogal daai eerste paar vrae van die Grow boekie, of dan die website First Steps with Jesus. Die eerste paar gesprekke daar gaan oor belangstelling, dat ons begin belangstel in wie God is. Hoe gemaklik is jy om te getuig vir iemand wat net bewus is, en is jy besig om te bid vir mense wat jy bid dat hulle sal begin belangstel in Jesus? Hier is iemand in ons gemeente, hy het hierdie gesê, hy het gesê, as ek het kan regkry om iemand 3 sondae in 'n ry saam met my kerk toe te bring, dan sien ek hoe dat hulle skuif van net bewus na belangstelling. Wat gebeur in 'n diens? Wat gebeur in 'n diens is die atmosfeer van aanbidding en die teenwoordigheid van die Here. Dis die verkondiging van die woord. Dis die vriendskap van mense wat saam koffie drink en jy beleef liefde en energie. En ek onthou een so dag toe iemand hier by hierdie deure ingestap het wat tot op daai punt 'n ateës was. Hy is bewus van God, maar hy stel nie belang nie.
Dit was een crisis in die familie en een situatie van iemand wat baie ziek was, wat om naar een stad toe gebring het. En in één dienst, in één bijeenkomst, het die Heilige Geest iets in zijn hart gedoen, van ek stel nie belang nie, aan die einde van die dienst, vir my gesê, joh, ek wil met jou praat, daar het vandag iets in my hart gebeur. En dis die lekkerste ding vir my, om deel van so'n story te kan wees, van iemand wat begin belangstel, maar dan kom die punt, waar jy so hier by een minus 2 of een minus 3, minus 10 onbewus, minus 6 sê nou maar, is bewus, maar ek stel nog nie belang nie, minus 3, nou begin ek belangstel. Hier by die nulpunt is die punt van die kruis, dit is waar die kruis van Jesus staan, dit is die moment waar mense kom kniel voor die kruis, en kom sê, Here, ek wil u kies vir my lewe. Dit is die oomblik van commitment, dit is die oomblik waar mense reageer. Dit noem ons baie keer om God aan te neem, want Johannes 1 vers 12 sê, allemaal wat om aangeneem het, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Ons het die hele gebed geskryf, wat bekend staan as die nuwe lewe gebed, vir daai moment, waar iemand wat nie in verhouding met die Here geleef het nie, waar hulle hulle hand opsteek en sê, Here, hier is my hand, vat my hand. Onthou, volgende Sondag is so geleentheid, 6 juni, by al 4 ons dienste, gaan daar een speciale oomblik wees vir jou vriende, om te kom kniel by die kruis, en om vir Jesus te sê, ek wil nie meer op my eie nie, ek wil saam met Jesus lewe. Nou, die vraag is, het jy die vrymoedigheid en die kapasiteit om in daai oomblik een getuie te wees? Kom, vra my asseblief, stuur my een e-pos en ek gaan vir jou die nuwe lewe gebed gee, sodat jy weet wat om te doen in daai oomblik, om mense te faciliteer deur daai moment van surrender, daai moment van Here, hier is my hand, vat my hand. Handelinge 1 vers 8 sê Jesus, julle gaan krag ontvang, julle gaan my getuies wees. Een getuie vir onbewuste mense, een getuie vir bewuste mense om belang te stel, een getuie wat mense van belangstelling af begelei na die punt waar hulle ja sê vir die Here. Maar dit stop nie daar nie, want discipelskap stop nie by die punt waar mense net ja sê vir Jesus nie. Nou moet ons hier na een plus 3 toe, moet ons nou groei, van iemand wat nou tot bekering gekom het. Ons het verskriklik gelag by een van ons mannekampe, het daar een man die vrijdag aand by die kruis gekniel, in sy hart vir die Here gegee, en vir die Here gesê, ek neem jou aan, en hy getuig die sondagochtend, en hy sê, ek het nou hierdie naweek my hart vir die Here gegee, maar ek hoop nie, ek het een flippin fout gemaakt nie. Dit is so'n moment van echtheid, waar iemand sê, wat nou? Ek weet nie, wat moet ek nou doen nie? Wat is nou die implikaties? So van die kruis af, om te groei, na een geestelike kind van die Here, is waar ons dan die grow boekie of die groei boekie vir jou in Afrikaans en Engels beskikbaar stel. Hy is op een YouVersion leesplan. Hy is beskikbaar op ons webblad. Hy het videokies en hy het een boekie en hy het audioclips wat jy met mense kan deel. So ons het jou ten volle bemagtig, sodat jy iemand kan vat wat ja sê vir Jesus, die raai eerste 20 gesprekke, die eerste 4 weke, met 5 gesprekke per week, van wat beteken dit om een verhouding met God te leef. En dan natuurlijk, wanneer jy een kind van die Here is, en jy begin jou identiteit in hom raak sien, en jy begin sê, ek is een kind van die Here, dan wil ons sê dat jy verder moet groei, in na wat ons noem die geestelike jongman fase. Dit is hier van een plus 3 na plus 6, waar jy dan begin sterk word in die woord, en ons het allerhande verskillende processe. My vraag vandag vir jou is, het jy die energie van die Heilige Gees, as jy toegerus, sodat jy iemand van die kruis af kan begelei in die kindfase van hulle geloof? Is jy toegerus, sodat jy iemand kan begelei in die jongmanfase van hulle geloof? Dis vir jou wat ek die follow kursus aan mekaar gesit het, dier al die doksadeu leiers, hy gaan binnen een maand beskikbaar wees, en dit gaan jou help vir mense om regtig die Bybel te leer ken, en as wonderlike ander processe, waarvan ons jou later sal vertel. Maar vandag wil ek jou herinner, dat jy geroep is, om een visser van mense te wees, in al die verskillende fases, en dan die laaste ene, is geestelike vaderskap. Dit is waar iemand nou weer toegerus is, laat hulle kan teruggaan, en een wonderlike invloed in die hele proces kan wees. 1 Petrus 3 vers 15 sê, ons moet gereed wees, om te kan getuig van die hoop
wat binnen in ons is. En ik vraag vandaag voor jou om samen met mij te bid en te vragen, Heere, kom geef mij die capaciteit, dier die Heilige Geest, dat ik een effectieve getuie kan wees, dat ik een story het om te deel, oor hoe dat u my gevat het dier al die verschillende fases. En Heere, maak my oog oop vir die mense rondom my, vir wie ek Godse instrument is. Ek hoef hulle nie na een of ander guru toe te vat nie, Heere, u wil my toerus, Handelinge 1 vers 8, u wil my toerus, sodat ek een getuie kan wees. Hier in my eie dorp, en in die naburige dorp, en in my land, en tot aan die eindes van die aarde. Jy het een getuienis, jy het een story om te vertel. Kom ons bid saam en ons vertrou die Heilige Geest, dat hy jou kom verder bemagtig en toerus, sodat sy story deur jou story hierdie hele wereld sal bereik. Hemelse Vader, ons wil net ons harte voor die buig vandag en sê dankie, dankie, dankie Heere vir die werk wat hy in ons leven gedoen het. Ek is een disipel van Jesus en hy het my begelei om hom te ken en om te volg. Het my begelei om te groei tot de Vader in die geloof. Maar Heere, vandag bid ek vir elke persoon wat miskien daar sit en besef, ek moet verder groei, ek moet meer kennis kry. Maak vandag so'n intense passie wakker in ons harte, Heere, dat ons as individue en een gemeente die opdrag kan verstaan en om uitvoer. Gaan maak disciples van hierdie stad. Heere, u stuur ons, maar u stuur ons wanneer u ons voorbereid en toegerus het. En vandag vra ons, Heilige Geest, kom bemagtig my met die waarheid, met die teenwoordigheid van God en met die energie, sodat ek een getuie vir u kan wees. In Jesus naam, amen. My hope, oh,
Die doop is een verklaring van mijn identiteit in Christus. Ons doop niet klein of groot nie, maar gelovig is. Wil jij gedoop word? Dan nooi ons jou naar ons volgende doopgeleentheid en doopgesprek. Ons is verloof wat nou is een wonderlijke belegging om jou recht te krijgen voor jou groot dag. Maar je moet vinnig maak, want daar is beperkte plek en tyd raak min. Preparation for Parenting is een cursus wat nieuwe ouders toerus om die eerste 5 maanden van hulle nieuwe bondelkie te oorleef met gerustheid, bevoegdheid en vreugde. Die cursus gee praktische richtlijne en help ook om realistische verwachtingen te skep. Brooklyn biedt met trots aan winter wegbreek, huweliks naweek vir getroude paartjies by die fantastische La Vida Lodge net buiten Pretoria. Ons aanbieders vir die naweek is Dewald en Suzelle de Kok wat hierdie onvergetelike naweek gaan faciliteer. Slechts R3,600 per paartjie, alles ingesluit as ook een romantische wildsrit. Toe, los bykie die kinders by oma en opa, jy gaan hulle in elk geval die hele vakantie sien. Kom aan meneer en mevrou, bederf jou huwelik. Jesus spent 40 days after his resurrection to talk about kingdom realities. This radically transforms the way in which we think about life. Join us on the 15th of June for an evening with Alan Platt to discover this kingdom life. Thank you.